met my Galasië 6 vers wat vir my gekruisig is en ek vir die wêreld. So ek roem op die kruis en deur die kruis van Christus het ek vir die wêreld gesterf en die wêreld vir my gesterf. So met ander woorde, my koneksie tot hierdie wêreld is verbreek. En daarom skryf die woord ook om te sê dat ek is in hierdie wêreld, maar ek is nie van hierdie wêreld nie. Ons het nie meer burgerskap op hierdie planeet nie. Jou burgerskap is in die hemele. Waar is jou wettige reg? Daar waar jou burgerskap is, daar in jou land, né? En ek en jy het burgerskap in die hemel, want ons name is geskryf in die boek van die lewe, omdat ons Jesus Christus aanvaar het as ons verlosser en saligmaker. So, in Christus, in sy kruisiging, dis waarop ons roem ons dat ons nie meer deel van hierdie wêreld is nie, maar die wêreld is vir my gekruisig en ek is vir die wêreld gekruisig. So ek is losgebreek van die wêreld, en as ek praat van die wêreld, is dit die sondige natuur, die wêreldsisteem, waarvan ek gekruisig is deur die kruisdood van Jesus Christus. En dan gaan hy verder en hoor wat sê hy in vers 15, want in Christus Jesus het nog die besnydenis, nog die onbesnydenis enige krag, maar 'n nuwe skepsel. Sê vir die persoon langs jou, nuwe skepsel. So Paulus kom skryf hier vir ons, as ek net so rukkie stil staan by die besnydenis of die onbesnydenis, is dat die besnydenis en die onbesnydenis is 'n verwysing na jy's of deel van die volk van God, of jy's heiden. So, wanneer iemand verklaar word as deel van Israel, deel van die volk van God, was daar een teken aan die vlees, dat jy wel deel van God was, en deel van God se koninkryk was, of deel van sy volk was, maar as jy nie besny was nie, dan was jy geerken en gedefinieer as 'n heiden. Met ander woorde, jy is goddeloos, en jy is nie onder God se gesag nie. So, dit was die vleeslike simboliek, en dit was in die Ou Testament, wat ons weet dat God die verbond so gesluit het met Abraham en die besnydenis ingebring het, wat mense met 'n teken aan die vlees die bewys gehad het dat hulle deel van God se volk was en nie heidene was nie. Maar nou kom Paulus en sê, in Christus, wie van julle is dankbaar dat ons in Christus is, het wel die besnydenis of die onbesnydenis geen krag nie. Maar wat het krag? So die teken aan die vlees, die vleeslike dimensie, is nie meer jou teken dat jy aan God behoort nie, maar 'n nuwe skepsel. So waar lê die krag? Waar lê die autoriteit? In die Ou Testament was die autoriteit daarin, ek is deel van God se volk, want daar's 'n teken aan my lyf. Maar die Nuwe Testament? Nee, ek is deel van God se volk, en ek is geregverdig deur die bloed van die lam, want ek is nou, my krag, my autoriteit lê in die feit dat ek 'n nuwe skepsel is. Hoe lyk 'n nuwe skepsel? Hoe lyk iets wat nuuts is? Iets wat nuuts is, lyk anders. Sê dit saam my stem. Dit lyk nie meer soos die ouwe nie. Dit het verander. Daar is die transformatie wat plaasgevind het. En jy sien, dis wat die krag lê in ons geestelike wandel, is die feit en die realisering van dat ek 'n nuwe skepsel is. Jy sien, en vandag is dit wat die Heilige Gees vir ons die volgende 2 weke net wil kom leer deur die woord van God, is wat is dit om 'n nuwe skepsel te wees? So kan ek net vanoggend sien, wie het hulle lewe vir die Here gegee? Jy het Jesus Christus aanvaar as jou verlosser en saligmaker. Wat maak dit van jou? 'n Kind van God. Maar dit maak jou ook 'n nuwe skepsel. En hoe, waar daai plek begin? Wat was die wegspringpunt van my lewe as 'n nuwe skepsel? Want jy sien, God is in die bedryf van die nuwe. Hy maak alles nuut. Hy kom verander dinge. As ons gaan kyk in die Bybel, het hy mense se name verander. Hy het hulle nuwe name gegee. En 'n nuwe naam is, 'n naam is 'n belangrike ding. Ek weet nie of jy weet nie, maar die belangrikste klank in jou lewe, die belangrikste klank waarop jy die vinnigste gaan reageer, is die klank van jou naam. En dis hoekom as jy nou regtig